die akteur en regisseur Stephen Simon is onlangs met die Kyknet Feest vir die beste opkomende kunstenaar beloon dit nou vir sy rol in Mannetjie en ons het besluit om 'n die jong en talentvolle akteur en storieverteller van Riversdal beter te leer ken. Baie welkom hier Stephen. Ek wil gesê as iemand sou vra kan daar iets goeds uit Riversdal kom. Han sit hy vanaand hier. As 'n bewysie die die Tommy se vir Steve word ek. Maar kom ons kom ons begin met wat prikkel 'n kind van Riversdal se belangstelling in die kunste en verhoogproduksies en akteur wees. Ja. Hy, dit is daai onvertelde stories. Dit is daai bring die platteland na die stad toe tipe stories om nie net dit gemeenskapteater te maak en dit dan daar net in die gemeenskap te doen nie, maar ook om dit stad toe te neem en dan op so 'n manier ons verskillende stories ook aan 'n ander bekente stel. En dit is wat vir my geprikkel het. Ek het eers gedink dat ek kan skryfie totat ons by uitkomteater kan kan teks gedoen het van my infanda af het die gogga net aanomeer en meer begin naby om hierdie stories te vertel. Wat was daai teks? Die teks se naam was Brandmerk. Brandmerk, maar as jy nou as jy nou ehm as jy nou net 'n bietjie langer kyk, dan het jy as 'n teer 'n beloning gekry of 'n prys gekry vir mannetjie. 'n Hevy stuk sou ek voorstel wat oor kindermolestering gaan. Ja. Dit is dit was emosioneel. Op emotionele vlak was het gevecht van mij af. En at that time was ik ook niet, ik als was was in een goede spa geweest. Dus toen moest ik dit ook nog channel en die karakter in. En dit is voor mij gevoel, is de worst, worst performance wat ik als kunstenaar kan leveren. En een jaar daarna, toen kreeg ik een oproep. En LSE van mij is genomineerd voor VS. En al wat ik kon gezegd is. Oké. Van jyle yok nou sieke vir my. Ek kan nie weet nie. Maar dalk was dit juis die feit dat jy op nie op 'n goeie plek was nie wat uiteindelik daai perseel jou gebring het. Ehm beskryf jou kindre jare. Vreugdevol, liefelik en oorsaam ouersham as 'n woord wat ek gebruik om te beskryf dat my ouers al van kleintyd af baie onderste was in dit wat ek doen, in die rigting waar ek gaan. En dit is hoe dit was. Dit was mal, dit was dit was baie geskelery ook, maar dit was vreugdevol. Vreugdevol. Mommy Pauline, Daddy Steven. En toe moet dit nou Stephryn wees en jou suster nou Stephanie. Hoe kom jy op aan so? Ek weet ek moet jou sien, my ma vrou nou nog uit. Jij hebt ook paar jaar gecreëerd met Pieter John en uncle Lloyd Davids. Ja. En je drama die drama gedaan op school? Ja, wonderlijke mensen. Ik heb niet of die vak drama gehad op school. Oké. eerste blootstelling aan drama was die Raten, My Statehood, wat ik vanaf raad 1 gedaan heb. Als ik het nu nog voor mijn maanden aan het sporten heb, heb ik die poem wat ik gedaan heb. Ah, beautiful. In raad 11, toen krijg ik mijn paar jaar met uncle Pieter John. in ankles ooit in wonderlike mense om mee saam te werk en van daai tyd af was ek betrokke by die Goliath Legacy ook in Heidelberg wat hulle elke keer daar 'n stukkie doen om die kunste ook lewendig te hou. En daarom as jy nou geskik bekwam gekeer om om sommer regie te doen, eentert skryf saam met jou acting self Ja. Ja, dit is ek kon dit nie op my eie gedoen het nie. Dit is die mense wat ek op my pad ontmoet het soos wat my journey begin het in der jälkeen van hulle ek sê altyd ek het hierdie toolbox in my lewe en elke keer en vat ek iets vanaf iemand en dit is wat ek voel die lewe ook is as 'n skrywer as regisseur as akteur en as 'n mens ons moet vat en ons moet dit in ons toolbox insit en dan op so 'n manier is die lewe ons net vir onsselfie maar ons gie ook weer terug aan die wat nodig het so ek eva was nou by die kankae en kagh geweest en dan is daar dankie manie dankie ja wat op hy wat by die suidooster by die suidooster fees ja sê vir my in 30 sekondes waar word dit gaan want jy het gepraat in die begin van daai onvertelde stories ok so dankie manie dankie is klug dis is satire dit gaan oor drie brein huishoudings hulle sien 'n advertensie wat geloods word deur die komitee van melk en heuning hierdie advertensies is te vind op elke media platform hierdie drie huisgesinne gaan dan kop aan kop om die perfekte uitbeelding van die perfekte kalle te wees. Want hierdie advertensie, hierdie komitee, hulle soek na twee perfekte kalle om hierdie perfekte reënboognasie wat ons so graag nasterwe om dit te soek. Hoe identifiseer jy jouself? Ek identifiseer myself as Stefan Polina en Steven Sekend as ook kleerling en brein in troutsdaan. En wat van die kykers nou seker hier sal weet nie, is dat jy ook modelwerk doen in die fashion beweging is. Ja, ehm wat bet dit vir jou anders as wat acting bet? Ek dink dit is dit gee vir my 'n vlak waar ek myself kan express, nie net deur die pen nie, maar ook hoe ek lyk want ek hou daarvan om ek gou daarvan om goed te lyk en ek glo daar en as jy kan sien waar ek kan sien baie dankie. As jy goed lyk dan voel jy ook goed by kere en dit is wat vir my inspireer om dan beter te doen ook. Ek hou van die schoolboy look en die modelwerk dit dit is ietwat is dit 'n bietjie dieselfde as die as wat jy as 'n akteur voor 'n kamera is. Nou for die een akteur of die een regisseur met wie jy nog sal wil saamwerk. Christo Davids. Christo Davids van Itelweg. Baie baie dankie dat jy vanaand gekom het. Baie baie dankie Jan. Na die brek gaan ons stadig in Bloemfontein daar by die Heidedal Social Cycling Club.